Dankie dat jy na die boodskap luister. Ons vertrou dat die woord jou sal inspireer en transformeer in jou persoonlike lewe en in die omgewing waarin jy jouself bevind. Volgens oortuig van hierdie waarheid wat ons nou vanoggend gesing het. 'n Identiteitsliedjie eintlik, want ons sing God is 'n goeie Vader. Jy moet verstaan wat ons sing. Ons sê hy is iets. En hierdie liedjie is net geskryf deur iemand wat 'n gedagte gehad het nie. Hy het die woord van God gaan lees. En hy het 'n ontdekking gemaak van God se goedheid ten opsigte en teenoor die mens. En in 'n reaksie wat God hierdie goeie Vader is, dat ons 'n identiteit het van hy is lief vir ons en dis wie ons is. En jy sien wat gebeur het is toe God hierdie vreugde wat hy in hom gehad het, dat toe hy dit met iemand wou deel, het hy deur sy hele skepping gekyk en hy het rondgekyk en hy het niemand gesien met wie hy dit kan deel nie. Ja, sy engele was daar. Daar was niemand in die hele skepping met wie hy kon reflekteer en hierdie goeie goedhartigheid en liefde wat hy het mee deel nie. En in 'n oomblik te kyk na sy seun. En hy sien iets in sy seun. Hy sien die mens. En in 'n oomblik besef hy moet vanuit homself iets skep wat hom kan reflekteer. En dan gaan skep die mens en dis wat ons eerste gesien het, sy hande wat na op toe gaan, na boon toe gaan en dis nie ou hande wat opgaan na aanbidding nie, dis hande wat sê Abba Vader. Ek is lief vir jou Vader. Adam het in die tuin gestaan en gesê Abba Vader. Dis welkom jou sitplek te neem. Jy sien in die tuin het Adam perfekte intimiteit met die Vader beleef, met sy hande uitgestrek na 'n pa wat vir hom omgee, wat lief is vir hom, wat by hom staan, wat vir hom omgee. Die verklaring is 'n goeie Vader. Weet jy kom as die Vader so goed? Want hy het gewag vir die vrou gemaak het. Hoekom? Want hy het net so 'n keer as 'n vrede vir Adam gegee, alraai? Sê ek spot. Ja, ek dink ek sien hierdie kyk en ek vir my vrou kry. Nee, hoor hy is 'n goeie Vader. Hy verklaar dit en hy maak die mens in sy beeld en sy gelykenis. Dit verklaar aan die mens sy waarde. Luister, die God het nie 'n mens second hand gemaak nie. Die psalmskrywer skryf dat God het die mens gemaak. Hoor is die engele. Ons sien hier die engele, ons kyk hierdie verheerlike beings, ons dink is amazing. Maar God gemaak die mens na sy beeld en sy gelykenis. En hy sê, dis met wie ek my vreugde wil deel. En ons reaksie, Adam se reaksie in die tuin, is om in intimiteit met hom te wandel in die skemernagte. Maar iets het fout gegaan. Jy sien wat gebeur het is, die duiwel kom, die vyand kom, en hy sê vir Eva, is jy regtig dit werd? Is dit regtig dit werd? Hy sê intendeel vir Eva, jy sal meer wees soos wat God sê jy gemaak is, as jy die vrug eet. Dis wat hy sê, jy sal meer soos God wees, wanneer jy vrug eet. Haar begeerte was nie om God te wees nie, haar begeerte was om daai identiteit en waarde dieper te kan beleef. Sy het reeds gehad. Maar die vyand kom oortuig haar, dat sy is nie gemaak in God se beeld en gelykenis nie. En sy maak die keuse. Sy vat haar happie. Baie dankie julle kan gaan sit. Wil jy net vir hulle hande klap en Marika is in Helderberg. Hulle het 'n paasproduksie. Sondag het ons 'n paasproduksie hierso. Hulle is daar besig om dit vanoggend op te tree. Bid maar vir hom. Hy's nie 'n ernstige akteur nie. Jy ken hom, hy's 'n ou wat grappies maak en hier is 'n reg ernstige rol. So hierdie gaan nog 'n goeie produksie wees ook. Maar in elk geval, so wat gebeur is dat die mens kom tot 'n vervallendheid. En jy sien die probleem wat ons het, die mens kry bloed op hulle hande. Dan kry bloed op hulle hande. En hulle word uit die tuin uitgevat. Die probleem is dat ons dink dit bepaal ons waarde, maar hoor gou mooi,
hoekom het God gekies om die mens uit die tuin uit te vat? Die probleem was, in daai vervallenheid en daai dood, het God gesê, dis nou nie goed wees dat die mens van die boom eet van die lewe nie, want dan gaan hulle in hierdie stand vir ewig lewe. En as gevolg van dit, omdat hy omgee, omdat hy lief is, en omdat hy herstel wil bring, vat hy die mens uit die tuin uit. Daar was gevolge van hulle optrede. Ons is gevange geneem. Ons het gebukkend gegaan as mens, onder die vyand se planne vir ons lewens. Inteendeel, die woord sê dat ons is onder die slawerny van sonde gesit, as gevolg van die vrug wat die mens geëet het. Maar die probleem wat ek en jy vanoggend het, is as ons dink dat wat gebeur het, is 'n verklaring van die mens se waarde. Ons dink inteendeel, God het vir 'n oomblik stil gestaan en gesê, wat het ek gedoen? Hoekom het ek die mens gemaak? Ons dink God was ten volle teleurgestel in sy skepping. Maar dis nie waar nie. Want hoekom? Ons lees in die Bybel, Efesiërs sê, voor die grondlegging van die aarde, het die Here reeds 'n plan in plek gesit, sodat hy die mens weer kan terugkry en terugwen. God het nog nooit gedink ek en jy is minderwaardig as gevolg van sonde nie. Inteendeel, die waarde van die mens word nie bepaal deur wat ons doen nie, maar deur wat God sê. Hy geskep die mens is 'n beeld en sy gelykenis. En in die oomblik wat ons in sonde verval, verloor ons een element van sy beeld, is intimiteit. Dit is die vermoë om vreugde te deel. Wat is daai vreugde? Het gaan nie oor my nie, het gaan oor ander. En ons begin eintlik baie selfsugtig raak. As jy vanoggend wil saam met my lees Lukas 23, dit gaan nie op die bord wees, daar's Bybels onder op die stoele of op die grond as jy jou eie Bybel gebring het, of jy kan na YouVersion gaan, dis 'n app op jou foon waarop jy die Bybel kan volg en lees. Ek net so grappie by dit, as jy op jou foon besig is met ander goed, moet nie, gaan YouVersion toe lees dit. Lukas 23. En ek gaan nie hier 'n stuk lees nie, maar jy kan dit gebruik as 'n verwysing. Jy sê, maar wat gebeur is dat Jesus word gebore. Die antwoord, dis die antwoord op die mense se smarte en se pyn en se verwerping. En wat ons nog altyd verkeerd verstaan het, net soos wat die Jode dit verkeerd verstaan het, is die doel van die Messias. Die doel van die Messias is, hy is gebore, nie net dat hy ons sondes kom vergewe nie, maar dat hy vir ons kom wys ons waarde. Hoor, ek gaan vanoggend die woord waarde 100 keer gebruik. Want as daar een ding is wat jy vanoggend moet hoor, Goeie Vrydag was daar om God gesê, jy het waarde. Hy sê vir jou, ek het jou geskep. God het die mens uit klei gemaak. Gaan lees gou daai hele skepingsverhaal. Die hele skepingsverhaal het God alles in woorde gemaak. Hy het gesê, laat dit wees, laat dit wees, laat dit wees. En dan gaan hy en hy maak die mens. Hy het gekyk na Jesus en hy het gesien die beeld van wat hy wil maak. En hy buig af en hy gaan maak die mens. Blaas sy lewe in die mens. Die mens gemaak droog. En dan kom Jesus en sê, wag, ek gaan net weer wys wat is my en jou waarde. Daar was 'n man, Barabbas. Barabbas was iemand wat geglo het, hy gaan vir Israel red. Inteendeel, Barabbas het geglo, hy is die Messias. Hy is die een wat gaan kom om verlossing te bring vir die volk van God. En hy begin toe, kan ek maar die Engelse woord gebruik, 'n uprising. Hy begin toe, mense wat in opstand kom in sy tyd teenoor die Romeine, want hulle was onder die Romeinse druk, hulle was onder die Romeinse heerskappy, hulle was tegnies slawe van die Romeine. Die Romeine het hulle regtig tweedehands behandel, hulle het vir hulle goed gegee om te dra, as hulle verby die ou geloop het, hy staan net daar en sal hy sy whatever hy by hom gehad, vir hom gee, sê, dra dit saam met my. So Jesus kom en sê, as iemand vir iets gee om te dra, moet jy net 1 myl, jy doen dit 2 myl. En hulle het hulle geslaan, hulle het hulle bespot. En hierdie persoon Barabbas staan op en hy sê,
ek is die Messias. Wat beteken Messias? Die geroepene vir die oomblik vir 'n sekere taak. Daar's 'n klomp ouens in die Ou Testament wat Messias figure is, omdat hulle 'n sekere taak van God ontvang het en daarin gewandel het. En Barabbas het geglo, hy's een van hulle. En hy begin dinge doen. En hy gaan so ver dat hy selfs moord pleeg. Letterlik bloed op sy hande. En soos Barabbas aangaan, alles word hy in hegtenis geneem en hulle vat hom na die tronk toe, hulle sit hom in boeye met bloed op sy hande. Is hy in die tronk. Dit is so 'n bewys van iemand, ek en jy miskien, wat vir 'n rede buite ons voel ons waarde lê buite ons voel ons identiteit lê buite ons, want dis wat Barabbas gevoel het. Hy het gesê, om die Messias te wees, moet ek die volgende doen, omdat ek moet God se tevredenheid kry, ek moet sy aanvaarding kry. Jy sien, want vir 'n Jood was dit 'n groot verleentheid om onder 'n ander volksheerskappy te staan. En ek gedink, ek gaan hierdie aanvaarding, hierdie waarde kry, as hy opstaan, en hierdie mense lei tot 'n revolt. En hy gaan so ver om moord te pleeg. Barabbas, in die tronk. Op dieselfde tyd, kom maar 'n ander man in die stad. Terwyl Barabbas in die tronk sit. En hy kom op 'n donkie. Maar interessant genoeg, hulle ontvang hom asof hy 'n koning is. Hulle sit palmtakke op die grond neer, soos hy in die stad inkom, sit hulle palmtakke en hulle skree Hosanna, weet jy, verheerlik is hy wat in die naam van die Here kom. En dit wat hy eintlik sê is, hier's die Messias wat die volk van Israel gaan kom verlos. En hy ry met die donkie in en daar's 'n groot opgewondenheid en 'n groot blydskap in hierdie stad oor die Messias wat kom. Sy naam was Jesus. En hy stap in die stad in en hy sien die donkie en die volk is opgewonde, maar iets gebeur. In 'n oomblik, in 'n oogwink verander alles en die mense begin glo hy is nie meer die Messias nie. En dit is wat gebeur het, is die oomblik toe hy die tempel instap. En hy sien die mense is besig om handel te dryf in die tempel. Maar ons het 'n verkeerde verstaan van wat daar eintlik gebeur het. Daar's twee belangrike feite wat ons nodig het om te verstaan wat het Jesus eintlik gedoen. Die eerste is waar hulle handel gedryf het in die tempel. Jy sien, die tempel is gebou met gedagte gehou dat die Jode en nie-Jode die Here gaan aanbid. So hulle het twee vertrekke gehad in die tempel, die een waar die Jode kon ingaan en die Here aanbid, en 'n ander vertrek waar die heidene of nie-Jode mag ingegaan het nie. En wat gebeur het? Hulle het handel gedryf in die area waar die heidene of die nie-Jode kon aanbid. Hulle het daai area omskep in 'n plek waar handel gedryf word, waar die mens wat God liefhet en wie hy waarde het, kon aanbid. En hulle het nie kans gehad nie, want daar was tafels en biere en handel dryf. So die eerste ding wat fout gegaan het is, hulle het mense verhoed om na God toe te kom. Hulle het mense verhoed, hulle het gevoel net sekere mense waar God aanbid. En God het gesê, nee, almal het waarde. Almal wat tot my nader kan gered word. Die tweede ding wat fout gegaan het is, daar was 'n offerstelsel. En wat gebeur het, die Here het gesê, en eintlik deur Moses, het hy gesê, as jy ver kom, moet jy nie diere saambring nie. Kom koop hier vir jou iets. So wat gebeur het is, daar's een of ander ou wat gevoel het, hy's 'n goeie entrepreneur, en hy het gesê, ek gaan tafels sit in hierdie area, want heidene mag eintlik nie ons lewendige God aanbid nie, en dan gaan ek skape en bokke en diere hier verkoop. Maar hier's die catch. Ek gaan die pryse so 'n bietjie inflate. Waar 'n skaapie R20 gekos het, word dit nou al R100. En ewe skielik veroorsaak die Jode nie net dat die mense buite hulle volk God nie kan aanbid nie. Hulle maak dit verskriklik moeilik vir ander mense om ook God te aanbid. Sy eie volk. Maak dit 'n rykmaak storie. En wat gebeur is, Jesus in 'n oomblik toe hy dit sien, gaan vleg hy 'n sweep. Dit verduidelik vir my, in 'n oomblik het hy gesit en gekyk, en ek wonder hoeveel traan het oor sy wange gerol, omdat hy die waarde van elke ou wat daar staan gesien het en gesê, hierdie kan nie so aangaan nie, mense is te veel werd, ek moet iets doen.
En hy gaan jaag die diere uit. As jy daai stukkie gaan lees, hy het nie een mens geslaan nie. Die sweep was vir die diere. En hy sê, hier is 'n plek van aanbidding. Wat hy kom herstel het, is dit wat mense in plek gesit het, wat gebruike was, tradisie was, wat ewer het wil noem, wat verhinder het dat mense God, die lewende God aanbid. Moet jy dit doen vir ander Jode? Hoe durf hy? Wie dink hy is hy? Wie is hierdie man, wat in die tempel van God instap, en hoe ons dinge nog altyd doen, kom omgooi? Wie is hy? Niemand maar hegtenis. En hy begin op sy leidingspad, wat julle almal van ken, julle het dit al gelees. En hy slaan hom, hulle bespot hom. Jesaja sê dat aan die einde van sy leidingstog, en toe hy die kruis hang, was hy so misvorm, dat niemand na sy aangesig sou wou kyk en gedink het, iets is moois, aantreklik is te mooi. Jy het intendeel weggekyk, want jy wou nie sien hoe hy gelyk het aan die kruis nie. Dis sy leidingstog, dis die prys wat hy betaal het. Maar voor hy gekruisig is, kom daar 'n oomblik. Hierdie oomblik is waar Pontius Pilatus met hom gesels. En interessant genoeg, Pontius wat die Romein is, kyk na Jesus en hy sien daar's geen skuld in hom nie. Dit is 'n verwysing van 'n profetiese woord. Dat iemand buite die Joodse volk na hom sou kyk en geen skuld kry. En die volgende dag moet hulle uitgaan en dis die kruissigingsproses en hy Pontius Pilatus het oor die Paasfeestydperk 'n gewoonte gehad dat hy vir die volke keuse sal gee dat een persoon vrygelaat gaan moet word. En hier staan Jesus aan die regterkant en Barabbas, hy staan aan die linkerkant. Die een met bloed op sy hande, want hy het geglo, hy moet iets doen om God tevrede te stel, hy moet iets doen om God se waarde te kry, hy moet iets doen, want hy glo, hy moet oorgaan in aksie, en Jesus, wat net is, ten volle wie hy moet wees. Barabbas, die woord Bar-Abba, dit beteken seun van pa. Bar-Abba staan vir die volk. As 'n tipe Messias, vir die volk bevry. Jesus staan aan die ander kant, die Christus, die ware Messias, die ware seun van Vader, die Vader. Sonder bloed op sy hande, Barabbas met bloed op sy hande. Onskuldig met skuld. Ek dink God het hierdie storie in Lukas 23 daar gaan insit vir een goeie rede, is dat ons kan verstaan wat het Jesus kom doen vir ons. As ons daaroor gaan dink, as ons daaroor gaan lees, is nie net 'n storie wat hy vertel van die keuse wat die volk gemaak het om Jesus se dood te verseker nie, maar is 'n storie wat God kom vertel oor my en jou, waar ons in 'n tydperk as die bloed op ons hande gebind was, en dat hy gekom het aan die kruis, toe ons nog skuldig was, om ons te verlos. Hy het gekom, om ons vry te maak. Hoekom? In die begin het God gekyk na sy seun, gesê, yes, hier's 'n refleksie van wat ek kan maak, 'n mens. En Jesus word vlees. Nadat hy gedoop is, sê God, jy is my seun en wie ek welbehaag. Jesus prototokos, die prototipe van die mens, voor die grondlegging van die aarde reeds vir ons gekruis het. Hy kom doen dit sodat ek en jy waarde kan beset. Nie op grond van ons oortreding nie, maar op grond van sy werk. Barabbas gekruis, op pad om gekruisig te word aan shackles. Hy staan daar, hy weet hy is eintlik skuldig, hy het bloed op sy hande en die volk skree nee, kruisig Jesus, kruisig Jesus. En as ek reg onthou het Pilatus amper 3 keer gesê, ouens, weet julle wat julle sê? Hierdie man is onskuldig. Daar's geen rede vir hom om doodgemaak te word. Inteendeel, dis hoekom
Pilatus besluit om so erg te slaan en te bespotting vir hom te maak, want hy het eintlik gehoop dat hulle hom nie sal by die kruisiging kry nie. Hy het gehoop dat hierdie straf sal swaar genoeg wees, dat die mense voel dat dit is alles wat moes gebeur met Jesus het gebeur. Hoekom? Want hy het gesien hy is onskuldig. Maar die mense skree dat Bar-Abba gaan. Maar jy sien, hy het daarom iets gedoen wat meer lyk soos wat hulle dink die Messias moes doen. Hy het iets fisies gaan doen. Hy het die volk probeer bevry. Maar Jesus het nie vir die volk gekom nie. Hy het vir die mensdom gekom. Bar-Abba het iets van identiteit probeer herstel deur wat hy gedoen het. Jesus kom herstel wel identiteit deur wat hy gedoen het. Christus, Seun van God, wat ons waarde nie kom net herstel nie, maar bevestig. Besef jy vanoggend die waarde wat God in jou gesit het? Jy is nie net nog 'n skepping nie. Jy's nie 'n dier wat hy gemaak het as net iets nie. Hy het jou fisies gemaak met sy hande. Die skrywer van Psalm sê, you are fearfully and wonderfully made. Ons sing 'n liedjie wat sê, alles wat die Here gemaak het is glorious. Everything that God made is glorious. And He has made us. Jesus sê, in Johannes sê hy, die heerlikheid Vader, wat hy vir my gegee het, gee ek nou vir die mense, my disippels. Wat is daai heerlikheid? Die woordjie doxa, wat beteken doxa? Dit beteken opinie. Ek kom herstel ons opinie oor ons waarde, want God het jou gemaak. Besef jy dit vanoggend? Of probeer jy nog waarde kry deur dinge te doen? As ek nie die regte hoeveel het gedoen, Bar-Abba, Seun van Vader, as ek nie hierdie volk kan bevry, dan sal ek een van daai ouens wees, dan sal ek erkenning kry, dan sal mense vir my, maar ek dink alles van as, dan sal die Vader vir my hou, want hy wil hê sy volk moet vry wees. Jesus aan die ander kant het gesê, ek is die Seun van God. Ek weet wie ek is. Sê, God het my so lief, en hy het die mensdom in my so lief. Die woord sê, ons is gevind in hom as mensdom. Die mensdom so lief, dat hy bereid is om sy lewe op te offer, sodat ons daar waarde kan sien. Vanoggend is nie, ons kan nie mekaar vanoggend, omdat ons net herinner word aan sy afsterwe nie. Ons kom vanoggend by mekaar, omdat ons herinner word aan die waarde wat dit verteenwoordig in jou. As jy vanoggend hier sit, en jy dink jy is minder werd. As jy voel jy het bloed op jou hande, jy weet jy is Bar-Abba, Seun van Vader, dogter van Vader, maar jy voel nog jou hande is gebind. Jy sien nog die bloed op jou hande, het ek vir jou goeie nuus volgens. Net soos Bar-Abbas vrygespreek is as gevolg van een onskuldige persoon wat moes sterf, soos jy vrygespreek, en dit echo, nie net van Bar-Abba, klein letter Abba nie, maar dit echo nou Bar-Abba, groot letter Abba, Seun van Vader, ek kan nou die Vader, ek kan nou vir hom noem Abba Vader, dit is 'n verteenwoordiging van eintlik iets wat 'n kind uit liefde vir sy pa sal skree. Dit is tipies soos jou seun hardloop na jou toe en hy gooi sy arms oop en hy wil vir jou hallo en hy's lief vir jou na jou lang dag nie gesien het, dan skree hy, "Papa, papa!" en hy gryp jou om die arms. So 3 jaar terug, Goeie Vrydagoggend, het ek so oomblik dit hier beleef met Nadia. Abba. Sien, hy ontsnap, daar is nie 'n beter woord nie, hy ontsnap. Van druk sy hy iets bo. En met krag wat nie sin maak nie, want daai deur is moeilik om oop te maak hy daai deur oop. Hy was 4 of 5. En hy hardloop op die stage en hy gryp my op my been, terwyl ek hier staan en preek. Ek weet nie of hier mense is wat dit sal onthou nie. En hy kyk my in die oë en hy sê, "Papa, ek so lief vir jou." Jy sien, wanneer ons besef wie ons is, hardloop ons na ons Vader toe. Hy sê, "Papa, hier is ek." Soveel skaamte wees. Wat maak die mens dat ons dinge doen soos wat die Jode dinge gedoen het om die Vader tevrede te stel, wat ons vandag weet is nie
dit wat dit moes wees nie. Wat maak dat 'n mens aangaan dinge doen om aanvaarding te kry, sê, want ons besef nie wat die waarde in ons. Die prys wat betaal is, spreek jou waarde uit. God word mens. Lewe as 'n mens, gaan deur al die pyn. Hebreërs 4 sê dit, dat God, Christus, die hoëpriester, het alles deurgegaan dat ek en jy kan deurgaan. Sodat hy 'n hoëpriester is wat kan verstaan. Die mens se waarde. Besef jy vanoggend jou waarde? My uitnodiging aan jou is vanoggend om op te hou waarde te soek. Buite, deur jou dade, jou aksies. En begin dit vind, deur om te sê, Christus in my. Die interessante ding is dat, wanneer jou waardebeseffing, dan begin jy anders lewe. Interessant, Petrus het nie 'n waardebeseffing gehad nie. Hy het nie. Jy sien, want toe Jesus in die kruisigingsproses kom, toe staan Petrus en hy sit op 'n plek en hy wag om te kyk wat met Christus gebeur. Soos hy wag, sê iemand vir hom, jy's een van sy disippels, en hy sê, nee, ek is nie. En net so daarna kom 'n volgende, jy's een van my disippels, en hy sê, nee. En toe daar weer iemand vra, besef vir die enigste manier hoe hy dit kan doen is om dit blasphemy, om 'n lelike woord te sê. Gaan dit nie herhaal nie. Wat kan 'n lelike woord wees? Bulle, deur te sê bulle. 'n lelike woord te gebruik en hy vloek en sodat daar mense besef hy is nie een van hulle nie. Toe hy dit hoor, is net die waarde gehad. Hy het nie besef wie hy is nie. Toe hardloop hy weg en hy gaan kruip weg daar waar hy altyd was, 'n gevangene is. En Christus, toe hy opstaan, toe gaan haal hy vir Petrus en hy sê vir hom, Petrus. En ek dink hy kon sien hierdie Petrus nie waar nie. Dus kom hy met 3 keer 'n vraag vra, het jy my lief, het jy my lief? Hy was besig om hom te vertel, jou optrede bepaal nie hoe ek met jou kyk. Ons sit vanoggend hier, en ons is opgewonde oor Goeie Vrydag. Want ons verlosser het ons kom vrykoop, en ons stop by, hy het ons vergewe. Luister, hy het ons nie net vergewe nie. Hy het ons onskuldig kom verklaar. Hoekom sê ek dit? Hoor gemooi. Ek en jy met skuld in ons lewens kan nie sy teenwoordigheid aangaan. En dan kom stort sy Heilige Gees in ons uit. Ons onskuld is nie afhangend van my optrede nie, dis van sy uitverklaring. 2 Korintiërs 5 vers 20. Want hy wat geen sonde gehad het sonde geword. En dood gegaan aan die kruis. Sodat ek wat sonde het, geregtigheid kan word. Hy kom maak ons nuut. Het jy dit al beleef? Die lewendige God, wat jou vat met bloed op jou hande, gesjakkel met boeie, en hy kom maak jou vry. Hy verklaar in jou waarde. Het jy dit al beleef? Het jy daai oomblik beleef, waar God jou lewendig kom maak? Omdat hy gesterf het. Romeine 4 sê aan die einde, is ek reg dat Romeine 4 vers 25 sê, vir ons sondes het hy gesterf, dood. En maak hy die volgende stelling, hy sê, as gevolg van ons geregtigheid het hy opgestaan. Wat beteken dit? Dit beteken, ons was skuldig, en toe sterf hy vir ons skuldig, en toe verklaar God ons onskuldig. Hoekom? Weet ek dit, want dis hoekom Christus opgestaan. Om my te sien. Barabbas, wat die reg gehad het om te sterf aan die kruis. Hy moes doodgaan. Hy was 'n moordenaar. Hy is die een wat 2 spalke gebring het. Hy is die een wat die rede gehad het. Daar was meer as genoeg rede vir iemand of vir hom om die kruis te sterf. Net sê Romeine het uitgesoekte ouens aan die kruis laat sterf. Hulle wil voorbeelde gemaak het. Daar was soveel ander maniere hoe mense kon sterf, maar die kruis was die manier wat die meeste lyding veroorsaak het, wat die langste gevat het vir iemand om te sterf. Gaan lees die verhaal, aan die einde van die dag het hulle gekom om die ouens se bene te breek. Hoekom? Sodat hulle nie van die kruis kan afkom en weghardloop nie, want dit is 'n lang
proses. Hy moes eintlik gesterf het. En hy word in die oomblik deel van die mens, maar die waarde van God was soveel meer, is dat hy sonder bloed op sy hande, sonder die shackles van sonde, dat hy geshackle word, staan voor 'n volk en sê ek sterf, sodat hy kan vry. Het jy al beleef dat die Here dit vir jou doen? Vanoggend het ons nagmaal. En die nagmaal weer is nie net 'n herinnering van hy wat gesterf het, maar 'n herinnering van jy wie jy is. As jy wedergeboorte beleef het, hoor gemooi, dan het God jou nuut gemaak. God het nie jou waarde verloor in sonde. Hy het ons verstaan van ons waarde op herstel gekregen. Wil jy dit met insit? Want as ek minder waardig is, met daar minder werd vir God wanneer ek sonde doen, is dit moeilik om tot hom te nader. Hoe kan ek? Maar as ek verstaan God het gedoen, so het my waarde in stand herstel. As ek weet dat ek waardig is, as ek na God toe hardloop, kan ek een storie vertel. Hier is 3 stoele, ons gaan nou 'n bietjie, nou sê oor iets, maar ek was een van die ouens, hierdie stoel was vir lank leeg gewees. Vir lank. En ek dink is my ma en my pa wat baie gebid het, en ander vriende, hulle gebid sê, Here, kan Jaap op sy stoel kom sit. Wil ek vir jou vertel, terwyl hulle gebid waar ek was met bloed op my hande, geshackle, minderwaardig, met my oor na die grond toe geloop, kon niemand in die oë kyk nie, kon nie met iemand 'n gesprek voer nie, gedink ek is niks. En om myself beter te laat voel, het ek allerlei dinge gedoen. Ek sien waardig en soek buite myself. Staan homself dinge gedoen dat ek gedink het God sal tevrede stel. Maar eendag, baie gebed, gaan sit ek aan 'n stoel in 'n kerk in Bloemfontein. En ek kyk hierdie kerk ding so aan en ek dink, joh, dis mooi. Ek gaan nie 'n Jesus vriend wees nie. Maar in 'n oomblik kom hy Heilige Gees en hy sê, Jock, is lief vir jou. Ek het eens gehoor wat die ou gesê het wat voorgestaan het nie, ek het net dit beleef. En in haar oomblik spring ek op en ek hardloop my vorentoe. Ek strek my hande uit en ek sê wat my hart in Here gee. Ek kom daar af tot bekering. En die Here verander my perspektief. Jy sien, ek was Barabbas. Ek het verdien om te sterf. Ek het verdien om al God se wraak te ervaar, maar Christus het my kom ruk uit dit uit en hy het my kom nuut maak, 'n nuwe mens. Hy het soos hierdie beeld wat was gebind, vol bloed op sy hande, het hy sy hart gevat, sy bloed op my uitgestort, my vrygemaak. Ja, ek het jare gevat om te ontdek wat die waarde was van dit. En ek vir jare geglo, ek moet nog aanhou dinge doen om God tevrede te stel. As ek die dinge probeer, ek het regtig. Nou harder ek probeer het, hoe moeiliker het dit geraak. Tot eendag toe sê iemand vir my, Jock, jy is God se heilige. Jy is perfek in sy oë. Jy hoef niks meer te doen om tevrede te stel nie. Christus het al reeds dit gedoen. Ewe skielik begin my lewe verander. En ek begin anders kyk na die lewe, ek begin anders kyk na mense, ek begin sien die waarde in mense, en weet jy wat, in daardie tyd word ek herinner aan 'n tydperk in my lewe wat nie maklik was, 4 jaar lank gemolesteer. 4 jaar lank, deur verskillende goed, het my lewe geruïneer, ek is baie kwaad vir jou. En ek sal het onthou, ek sit eendag in 'n kar, en ek begin met die Here praat oor die, soos hy my herinner, dat ek met die pyn kan deel wat ek het, en weet jy wat, ek sê vir die Here, jy is hier, ek gaan lekker braai in die hel. Daai tipe ouens kan hel toe gaan, en kan 'n spesiale plekkie kry. En die Here sê vir my, Jock, jy sit op hierdie stoel. Begin vir hom bid op hierdie stoel. Begin vir hom bid. Sê, Here, hou wat ek my gedoen het. Maar gaan nie koninkryk kom. Wat? Hemel toe gaan? Dit is onmoontlik.
Hy het mooi gedoen. En jy sê, Jock, hierdie man het net soveel waarde soos jy. En ek het vir hom ook gesterf. Barabbas, bloed op sy hande, gesjakkel vas, dis waar hy nou is, gesjakkel vas. Die Here wil hom vry maak. Christus het gesterf, omdat hy waarde in jou gesien het. 2000 jaar terug, voor die grondlegging van jou. Wil jy nie ophou om God tevrede te stel en hierdie waarde oor jou aanvaar? Wil jy vanoggend nooi, Gita, jy kan voor toe kom, ons gaan 'n liedjie sing in sy naam is in die Victor. Maar soos ons dit sing, wil ek jou nooi, kom gebruik nagmaal. Hier is nie 'n verteenwoordiging net van Christus wat gesterf het en jou sondes vergewe het nie. Hierdie is 'n verteenwoordiging van wie jy eintlik is. 'n kind van die Vader in Christus as jy wedergeboorte beleef. Maar weet jy wat, ek gaan vir jou moet 'n vraag vra. Vanoggend. Ken jy vir God? Ken jy die lewendige God wat geen bloed op sy hande gehad het, wat onskuldig vir ons geslag is, sodat ek en jy in sy onskuld, nie myne nie, voor die Vader kan staan? Ken jy vanoggend? Of voel jy nog steeds gebind en dat jy nog 'n klomp dinge moet doen om God tevrede te stel? Ek wil vra wat jy gou net jou oë toe maak en niemand rondkyk nie. Miskien sit jy vanoggend jy met 'n sterk oortuiging van God se werk as jy voltooi nie. Jy voel daar's nog kettinge aan jou arms. En as jy die regte goed doen, dan kan jy gaan jy 'n steel kry vir daai kettinge om oopgesluit te word. Miskien sit jy en sê ek nog nooit die bevryding van die wedergeboorte beleef. Of miskien selfs sit jy en sê ek is net nie waardig. Ek is net nie goed genoeg. Ek sien my huwelik val uitmekaar het want ek sê goeie man en vir vrou. My kinders is nie gedissiplineerd nie want ek sê goeie pa vir ma. Miskien sit jy met 'n diep seer in jouself. En Christus het vir dit alles gesterf. Dat jy so veel werd in sy oë is, wil hy vanoggend dit vasmaak in jou hart. Hy wil dit verklaar. So terwyl jy oor toe is, niemand kyk rond nie. As jy gebed vanoggend nodig het, oor een van die goede genoem het, 'n besef van waarde, 'n diep seer wat jy voel, ek stel God net so ontevrede, hoe kan hy my lief hê? Wil ek vanoggend saam met jou bid? Wil ek net gou jou hand opsteek? Net 'n verklaring van jy gaan nie meer daaraan vashou nie. Maar ook 'n verklaring dat Here sonder U. Ek sien soveel hande wat opgaan. Ek wil vir jou kans gee om te reageer. En hier is die ding wat jy gaan moet doen. Ons moet oorgaan in aksie in een area. Dit is Here, wat U woord sê is meer waar as wat ek kan voel. As wat ek kan dink. Die probleem is, ons geluister na soveel verskillende mense wat sê, nee, papa, jy moet nog iets doen. Jy sê, as jy hierdie goedjies doen, dan sal God meer tevrede wees. En God kan nie meer tevrede wees in jou, as wat hy is op die oomblikie, want in jou is sy seën. In jou is die volle waarde van God, sy volheid, sy seën. Sou jy graag met ons wil kontak maak of meer inligting nodig het, klik gerus op die link in die description hieronder.